Ons almal ken die storie van Jakob baie goed. Die een wat hom die posterboy gemaak het van tweegesigheid in die Bybel. Waarvan Shakespeare en Hamlet geskryf het, God hath given you one face and you make yourself another. Leonard Cohen het hierdie ironiese baie waarwoorde geskryf en dit word vir my baie werklik as ek so 'n opname moet doen. Waar 'n mens kan kwesbaar wees en diep goeders deel, maar net nie dit nie. It's easy to display a wound. The proud scars of combat. It's hard to show a pimple. Van een tweegesig na 'n ander. Goeiemôre, welkom by In Gemeen. Voordat ons verder na Vrydag gaan luister, wil ons vra dat indien jy saam op reis is en wat ons doen waardevol vind, wil ons vra of jy nie dalk 'n bydrae wil maak nie. Jy is welkom om van SnapScan of EFT gebruik te maak. Jy kan ook ons web besoek vir ander maniere om te gee. Vir meer nuus oor wat op die oomblik in ons gemeente aan die gang is en afkondigings kan jy ons sosiale media bladsye besoek as ook ons web. Voor ons verder luister na Vrydag, kom ons lees gou die teksgedeelte saam. Jakob het toe na sy pa toe ingegaan en gesê, Pa, toe sê hy, ja, watter seun is jy? Jakob het sy pa geantwoord, ek is Esau, pa se oudste seun. Ek het gedoen wat pa gesê het. Kom sit nou regop en eet van my wildsvleis, sodat pa my dan kan seën. Maar Isak het hom gevra, hoe het jy dan die wild so gou gekry, my seun? En Jakob het geantwoord, die Here, u God, het my dit laat raakloop. Toe sê Isak vir Jakob, kom nader dat ek aan jou kan voel, my seun, of jy my seun Esau is of nie. Jakob het nader gegaan na sy pa Isak toe, en toe hy aan hom voel, sê hy, die stem, dis Jakob se stem, maar die hande, dis Esau se hande. Isak het nie vir Jakob herken nie, want sy hande was harig soos sy broer Esau se. Isak het toe vir Jakob geseën. Hy het nader gekom en hom gesoen, en toe hy die reuk kry van die klere wat Jakob aan het Isak hom geseën en gesê, kyk, die reuk van my seun is soos die veld se reuk, die veld wat deur die Here geseën is. God gee aan jou dou uit die hemel, die rykdom van die aarde, koring en wyn in oorvloed. Volke sal jou dien, nasies sal voor jou buig. Oor jou familie sal hy heers. Oor jou familie sal jy heers. Jou broer sal voor jou buig. Wie 'n vervloeking oor jou uitspreek, sal self vervloek wees. Wie jou seën, sal geseën wees. Ons almal ken hierdie storie van Jakob baie goed. Die een wat hom die posterboy gemaak het van tweegesigheid in die Bybel. Sy naam beteken letterlik planmaker of hy wat verdring. Asof Shakespeare hierdie woorde vir hom geskryf het wat uit Hamlet kom. God hath given you one face and you make yourself another. 'n ander Jakob, Jacob Needleman, het hierdie geskryf oor ons almal. There is a face within us, a source of attention and consciousness that is eternal. It's a literal fact, a material fact. To treat it as a metaphor for something we readily understand is to commit spiritual suicide. If we are not astonished by the idea of this kind of remembering, then we have not begun to understand it. Die gesig wat ons gekry het voor ons 'n gesig gehad het, soos iemand anders daaroor geskryf het. Die gesig, die enigste gesig wat sal oorbly as hierdie gesig nie meer 'n gesig is nie. En Jakob vergeet hierdie gesig, soos meeste van ons. En kan ons net vir 'n oomblik
te ken gee watter fyn beplanning en skerpsinnigheid in hierdie daad van bedrog ingegaan het. As Esau, die harige, taktlose mankind, wat nie noodwendig die skerpste potlood in die pakkie was nie, en sy broer Jakob, die een met die helder oë, die een wat kan aanpas by omstandighede, wat soos 'n verkleermannetjie homself kan reinvent, afhangend van wat rondom hom gebeur, wat genoeg daddy issues het, om ten alle koste 'n sukses te maak van sy loopbaan. En wat bovenal above and beyond sal gaan om sy werkgewer te please. Die planmaker. As hierdie twee mense by jou aangekom het, en jy was die baas van 'n maatskappy, en jy het met hulle elkeen 'n onderhoud gevoer. Ek dink, jy sou dalk in jou notaboek geskryf het oor Jakob. Hy is innoverend. Hy is 'n aanwins. Hy is 'n go-getter. Hy is 'n uitstekende kandidaat. Noel Coward het geskryf, "It's discouraging to think how many people are shocked by honesty and how few by deceit." Die verskil tussen ek en jy as 'n baas van 'n maatskappy en God, is dat God Jakob nie gekies het omdat hy skelm is nie, maar ten spyte daarvan. Hy het geweet dat Jakob se begeerte, sy diepste begeerte, is om geseën te word. En dit sou al sy besluite en sy dade beïnvloed. Hy wou op hierdie klassieke geval van mistaken identity sy volk bou. Hy wou hom nie los soos hy is en incash op al sy wonde, soos wat meeste van ons sisteme doen nie. Hy wou vir hom 'n nuwe naam gee. Nie tydens die onderhoud nie, maar veel later. Die eerste vraag wat hier opkom as ons hierdie storie lees, is hoekom word oneerlikheid beloon? Want hierdie storie kon baie maklik anders uitgedraai het, en veral die nadraai daarvan. As dit een was waar Jakob hierdie gedoen het en sy familie het hom verwerp en weggestuur om in die woestyn tussen die wilde diere sy sondes te gaan bely en swaar gestraf te word, dan sou moraliste nogal 'n field day gehad het met hierdie storie. Wat jy saai, sal jy maai. Eerlikheid is die beste beloning. Maar hierdie storie gaan nie so nie. Rebecca is glad nie kwaad vir Jakob nie. Trouwens, sy's in op die hele deal. sy het hom help konkel daarin. Ou Isak vat dit eintlik nogal op die ken. Niemand kry regtig vir Esau jammer nie, asof hulle wil sê as jy dom is, moet jy suffer. En al wat sleg is dat Jakob vir 'n tydjie moet weggaan, net totdat Esau afkoel. En terwyl hy weg is, gebeur daar 'n wonderlike ding met hom. Mense sou dink dat hy nagmerries kry van al die skuldgevoelens wat hom ry, maar nee, hy kry 'n droom wat hom oorweldig, so mooi is dit. Geen maklike morele lesie om hier te leer nie. En toe volg die ontmoeting wat sy lewe sou verander, wat uit die heup uitskiet waaraan hy nie gewoond was, om eerlik en regheid en met een gesig om te gaan met mense nie. Sy laat lyk het soos die veel makliker plan. Die ontmoeting wat dit eens en vir altyd by hom sou tuis bring, dat om weg te kom met iets, om weg te kom daarmee, nooit sy hinkering was nie. Tuiskoms was wel. Friedrich Buechner skryf nogal aangrypend oor hierdie gedeelte. Gaan lees dit gerus. Hy noem dit the magnificent defeat, die glorieryke nederlaag. En ek wil net so 'n stukkie lees uit wat hy geskryf het oor hierdie ontmoeting tussen Jakob en wat sou uitdraai om God te wees. The darkness has faded just enough so that for the first time Jacob can dimly see his opponent's face. And what he sees is something more terrible than the face of death, the face of love. It is vast and strong,
half ruined with suffering and fierce with joy. The face a man flees down all the darkness of his days until at last he cries out, I will not let you go unless you bless me. Not a blessing that he can have now by the strength of his cunning or the force of his will, but a blessing that he can only have as a gift. En dan skryf hy hierdie woorde, en dit is my die kruks van die saak, net in, mens sou so baie temas hier uit kon trek, maar net in ons saam wees vanoggend. Waarom word oneerlikheid beloon? As ek ook dood eerlik kan wees oor my eie oneerlikheid. Hy skryf, power, success, happiness, as the world knows them, are his who will fight for them. Hard enough. Jy sal dit kry. Mag, sukses, geluk, soos die wêreld dit beskryf en ken, sal jy kry as jy hard genoeg beklei daarvoor. But peace, love, and joy are only from God. And God is the enemy whom Jacob fought there by the river, of course, and whom in one way or another, we all of us fight God, the beloved enemy. Our enemy, because before giving us everything, he demands of us everything. Before giving us life, he demands our lives, ourselves, our wills, our treasures. Will we give them? You and I? I do not know. Only remember the last glimpse that we have of Jacob, limping home against the great conflagration of the dawn. Remember Jesus of Nazareth, staggering on broken feet out of the tomb toward the resurrection, bearing on his body the proud insignia of the defeat, which is victory. The magnificent defeat of the human soul at the hands of God. As ons gaan beklei vir mag en sukses en geluk, soos wat Jakob in sy kop gedink het dit is, gaan ons dit 10-1 kry. Maar vrede, liefde, vreugde, dit kom net van God. En so kry die planmaker 'n nuwe naam, Israel, omdat hy geworstel het met God. Ek sluit af met hierdie gedig wat ek aangrypend vind van C.S. Lewis. Ek weet nie eers of hy dit bedoel het as 'n gedig nie, maar hy was ook 'n ander posterboy verworstel met mense en met God. Hy druk sy oneerlikheid, wat ek nou baie gekonfronteer is ook die afgelope tyd oor myself. Hoe is ek oneerlik? Hoe is ek 'n tweegesig? Hoe leer ek eintlik my kinders elke dag om ook 'n tweegesig te wees? Sê die kos is lekker, sê die kos is lekker, wat as dit nie lekker is nie? Ons het sekere sosiale dinge wat ons kinders aanleer, net sodat hulle deur die lewe kan kom. En dis 'n preek vir 'n ander dag. Maar hoe C.S. Lewis sy oneerlikheid so dood eerlik uitdruk en daarmee saam sy eie magnifieke nederlaag. As the ruin falls, all this is flashy rhetoric about loving you. I never had a selfless thought since I was born. I am mercenary and self-seeking through and through. I want God, you, all friends, merely to serve my turn. Peace, reassurance, pleasure are the goals I seek. I cannot crawl 1 inch outside my proper skin. I talk of love. A scholar's parrot may talk Greek, but self-imprisoned always end where I begin. Only that now you have taught me, but how late, my lack. I see the chasm, and everything you are was making my heart into a bridge by which I might get back from exile
and grow man. And now the bridge is breaking. For this I bless you, as the ruin falls. The pains you give me are more precious than all other gains. Toe die engel Jakob se heup se potjie uitgeslaan het en hy vir die res van sy lewe met 'n hinkepink moes loop, was dit dalk meer waardevol as alles anders, as al die aardse seën wat hy in die hande kon kry, om dit te kon ontvang. Ons gaan afsluit met hierdie bekende gesang. U goedheid, Heer, kan ons nie pyl nie. Ons kan alles anders pyl, alles wat ons kan meet, in terme van sukses, mag, geld, somme, ons kan alles anders pyl. U goedheid, Heer, kan ons nie pyl nie. Wie word daardeur nie diep getref? Soos Jakob. Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot U verhef. Kom ons luister saam daarna en sing dit ook in ons gedagtes vanoggend dood eerlik met ons twee gesigte, met ons klomp gesigte saam en bring ons oneerlikheid ook op so 'n manier voor God. U goedheid, Heer, kan ons nie pyl nie. Wie word daardeur nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot U verhef. Aan U alleen ons dank en ere, U wat ons in die liefde lei. U sal ons nooit vergeet nie, Here. U wil ons in die waarheid lei. U is die Heer wat ons gemaak het, voor U kom ons die skepsel gestaan. U is die Heer wat steeds gewaak het, deur wie ons gans en al moes staan. U bring in ons gemoed die vrede, U sterk ons gees met nuwe krag. U gee U lig, ook oor ons rede, dis U van wie ons heil verwag. Heil verwag. O Heer, U rig ons wil en strewe, U woord bly ons gedurig by, vul met die liefde ook ons lewe, om ons in alles U te wy.